Goed, ons kom nou by die volgende vraag. Ek hoop jy het nou jou elektrochemiese selle wat spesifiek gaan oor galvaniese selle, hoop ek het jy nou ordentlik deurgewerk. En dis min of meer wat jy gaan kry in die toets, indien dit nie 100% so is nie. Al wat hulle gaan verander is, hulle gaan die metale verander waarmee werk. Of dit nou koper en sink weer gaan wees, en of dit dalk nou yster en koper gaan wees, soos wat ons gedoen het in die prakties. Maar watter metale wat hulle ook al vir jou gee, dit is nou baie maklik, want jy weet nou presies hoe jou reduksiepotensiale tabel werk, jy weet presies die boonste ene, die onderste een, jy pas jou rympie toe. So wat hulle ook al vir jou gee, gaan baie maklik wees. En as jy nou net daai teorie toepas, dan het jy geen rede om swak te doen in daai vraag nie. Eintlik verwag ek dat jy baie naby aan 100% sal kry vir daai vraag. Goed, kom ons kyk na die volgende vraag. Goed, hierso het ons nog 'n tabel, nog 'n skets. Volgende diagram stel 'n sink koper galvaniese sel voor. Weer eens ook weer sink en koper as die vorige vraag. En hierso gee hulle nou vir jou wat nou in die vorige skets nie was nie. Het hulle nou vir jou gegee, hierso is nou die soutbrug, en kan jy sien, daai twee maatbekers word nou verbind met mekaar. So hierdie stroom is nou volledig. Weer eens 'n voltmeter, dis kenmerkend in 'n galvaniese sel, 'n voltmeter. As ons hierna nou die elektrolytiese selle gaan jy nou sien hoe verskil die twee van mekaar. Daar gee hulle vir jou sinkelektrode, hierso gee hulle vir jou koper 2+ ione in daai oplossing, hierso gee hulle vir jou wattaproppe, alright, en so aan. Goed, kom ons kyk na die eerste vraag. Definieer die term galvaniese sel. Definisie vir 'n galvaniese sel, weer eens 'n sel waarin chemiese energie omgeskakel word na elektriese energie, 2 punte. Goed, nou gaan kyk jy gou-gou op jou reduksie-oksidasie-potensiale tabel. Goed, dan sê jy sink, 2+ + 2 het ek gee vir jou sink, hy is bo. So met ander woorde, dit is waar die anode dan nou is, dis waar oksidasie plaasvind. En dan by koper 2+ + 2 elektrone gee vir jou koper, dis die katode en daar vind reduksie plaas. Annie is negatief, sy is nie baie beïndruk met haar kat wat met haar wil speel, of sy die kat wil hê, sy moet omvryf nie, so die kat is positief, hy wil gevry word, maar Annie is allergies, Annie allergies, dan weet jy sy is negatief. Goed, so die anode is negatief, daar vind oksidasie plaas, katode is positief, kat positief, daar vind reduksie plaas. Onthou, Annie is allergies, dis hoekom sy negatief is. Dis dalk ook 'n manier om dit te onthou. Goed, gee die naam van elektrode A. As ons nou kyk na elektrode A, waar is elektrode A? Hierso is elektrode A. Goed, jy sien dat in hierdie houer 'n koper 2+ ione het wat in oplossing is in daai oplossing. Ek het koper 2+ ione in daai elektrolyt. Met ander woorde, dan moet A die koper elektrode wees. So A gaan wees koper elektrode. Goed, en dan kan jy ook skryf, onthou wat het ons sê, wat is koper? Koper het ons gesê is die katode, so ons kan ook daar noem, koper elektrode, en hakies kan jy sit katode. Net vir die wis en die onwis, en hy sal net 1 punt tel. Volgende vraag, watter elektrolyt word deur die letter B voorgestel? Ons kyk na B. B is hierso. Goed, so jy sien, dit is waar jou sinkelektrode is. Goed, so hierdie ene sal sink-ione wees. So hy sal heel moontlik wees, sê sink. Dit kan enigiets wees, tensy hulle spesifiseer, so dit kan wees sinksulfaat. Ekskuus, die koukie het nou weer ander idees. So, ons kry hom nou net weer op die regte pad daar. So hierdie ene kan wees sinkkloried. Sinkkloried, of dit kan wees sinksulfaat, of iets in daai lyn, en hierdie sal ook 1 punt tel. Maak net seker dat as jy hierso sê sinksulfaat, die elektrolyt wat dan in die koper is, sal dan ook wees kopersulfaat. Of as jy gesê het sinkkloried, dan moet jy by die koper ook sê kopersulfaat. Koperkloried.
Reg, so maak seker dat as dit 'n sulfaat is al twee sulfaat, as al twee kloried is al twee kloried. Maak iets seker dat jy dit onthou. So dan sal hierdie ene wees koperkloried. Goed. Ek hoop dis duidelik, ek hoop jy onthou dit. Wat is die naam van die U-buis wat voorgestel word deur komponent C? So as gou kan kyk na komponent C. Komponent C, dit is nou hierdie. Dit is nou hierdie buis hierso, wat nou daai twee bekers verbind. En jy onthou nou in 'n vorige vraag, daai U-buis noem ons 'n soutbrug. Goed, en hy sal ook net 1 punt tel. Goed, wat sal die lesing op die voltmeter wees indien die komponent C verwyder word en gee rede vir die antwoord? Jy onthou van die vorige vraag, sodra jy daai soutbrug verwyder of daar is nie een om mee te begin nie, dan sal my lesing wees 0 volt. Okay, en wat is die rede? Okay, dan beteken dit die galvaniese sel is onvolledig. Galvaniese sel is onvolledig. Goed, daar is geen ione kan in die stroomband dan beweeg nie. Geen beweging van ione in die stroombaan nie. Goed, en hierdie ene tel gewoonlik so 3 punte. Okay, as hulle vir jou vra, gee 2 redes, so kan so tussen 2 en 3 punte tel, maar in hierdie geval tel hy nou so 3 punte. Goed, skryf die formule neer van die oplossing wat in komponent C is. So as die elektrolyte en die ander twee sulfate of kloriede is, dit sal oor die algemene meeste van die tyd sal dit 'n kaliumnitraat wees. So as jy gaan met KNO3 in jou soutbrug, is jy veilig, want gewoonlik is dit of 'n kloried of 'n sulfaat. En die ander twee houers, so dit is veilig om altyd te sê kaliumnitraat in jou soutbrug. Dit word algemeen aanvaar, so daar's 1 punt daar vir daai vraagie. Goed, dan watter rigting vloei die elektrode in die eksterne stroombaan, van E na D of van D na E? So onthou wat ons gesê het, dit is altyd van A na K. A is eerste in jou alfabet, so is van A na K. Met ander woorde, dit is van my anode na my katode. Goed, as ons gou terug gaan om te kyk, wat het ons geïdentifiseer op ons reduksiepotensiale tabel, dan het ons gesê, sink was die anode. Goed, kom ons kyk gou, sink is die anode, so dit is dan met ander woorde, van sink na koper. Goed, so dit sal wees, wat is sink in daai geval, kom ons gaan gou weer terug. Sink was gewees E, so dit is van E na D. So dis van E na D. 1 punt daar. Goed. Skryf 'n vergelyking vir die oksidasie-halfreaksie neer wanneer die sel wel stroom lewer. Okay, so jy gaan 'n oksidasie-halfreaksie skryf. Onthou jy van die vorige vraag wat ons gedoen het. Oksidasie, Lyell drives in ODTT, loss of electrons is oxidation, oksidasie daar. TT, top one turns around, so jy gaan na jou tabel toe. Ons gaan gou na ons tabel toe. Top one turns around. Okay, so daai ene gaan andersom geskryf word, sink pyltjie. Sink 2 plus 2 elektrone. Okay, sink wat in my vaste stoftoestand was, gee vir my sink 2 plus in oplossing
plus 2 elektrone. En hierdie ene tel ook gewoonlik 2 punte. En onthou, in die oksidasie en reduksie tabel gee hulle vir jou 2 pyltjies, een soontoe en een ander kant toe. Jy skryf nie al 2 pyltjies neer nie, hou by 'n enkel pyltjie, anders dan gaan hulle jou penaliseer en vir jou punte aftrek. Hou met 'n enkel pyltjie. En daai enkel pyltjie is altyd na regs. Noem die standaardtoestande vir die galvaniese selle in die boonstaande diagram. Goed, soos in die vorige vraag, weer eens, antwoord bly dieselfde. Konsentrasie, altyd 1 mol per kubieke desimeter. Ok, Kokie maak alweer sy wil. Ok, kom ons herinner hom nou net weer gou-gou wie's basies om. Goed, daar is hy, verstaan hy weer mooi. Goed, altyd 1 mol per kubieke desimeter en my temperatuur is altyd 25 grade Celsius of 298 Kelvin. Nou die vraag ontstaan, in jou handboek praat hulle altyd van STD, standaard temperatuur en druk. Ons werk nie nou hier met gasse nie, dis hoekom ons nou nie druk hier het van 1 atmosfeer en so aan nie. Dit is hoekom ons nou net werk met konsentrasie en temperatuur. Identifiseer die elektrode of elektrolyt wat die reduseermiddel is. Onthou jy, ons het gesê, as hulle praat van 'n reduseermiddel, dan gaan kyk ons na die anode, waar oksidasie plaasvind. Goed, so oksidasie en 'n reduseermiddel gaan hand aan hand. Goed, so waar vind oksidasie plaas? Oksidasie vind plaas by die sinkelektrode. Goed, so daar skryf identifiseer die elektrode of elektrolyt. So ons gaan nou sê, die oksidasie vind plaas by die zinkelektrode, so die reduseermiddel is my zinkelektrode, of as jy dan nou gesê het, sinkkloried, of sinksulfaat, dit sal die elektrolyt wees. Goed, en dit sal ook net 1 punt wees. Skryf die selnotasie neer. Goed, onthou ons het gesê, ons begin altyd van anode na die katode. En wat het ons vasgestel, wat is die anode? Ons het gesê, dis die sinkelektrode. Ons kyk gou na ons tabel weer. Dan kyk ons anode, dit is die sink van A na K. Reg, so ons begin met ons sink. So, ons begin by die elektrode. Dit is my sink, elektrode wat 'n vaste stof is, en hy bevind homself in 'n elektrolyt wat bestaan uit sink 2 plus ione. Daar het ek 'n konsentrasie van 1 mol per kubieke desimeter. Goed, en dan het ek 'n soutbrug tussen die 2 bekers. Dan begin ek met die ione oplossing in die ander beker. Dit is my koper 2 plus ione in oplossing. Bevind homself in 'n konsentrasie van 1 mol per kubieke desimeter. Ekskuus vir my skrif daar. Het hy my spasies 'n bietjie beknop. En dan het hy 'n slash teken daar. En dan eindig ek met my koper elektrode wat 'n vaste stof is. Goed, 3 punte hier. Punt vir daar vir jou soutbrug. En as hierdie kant korrek geskryf is. 3 maklike punte. Goed, gebruik die tabel van standaard reduksiepotensiaal en bereken die EMK van die sel. Onthou wat ek vir jou gesê het, jy gebruik altyd jou formule op jou formuleblad. Onthou ons het gesê, die E van die sel is gelyk aan my katode minus my anode. Goed. Nou as jy teruggaan, dan lees jy hom nou net af daar.
Okay, wat is my E vir my saak is minus 0,76 en 0,34. Nou hierdie is jou katode, soos plus 0,34 minus 0,76. Daar is baie belangrik. Plus 0,34 minus 0,76. Goed, dit is gesê die katode, dit is gewees plus 0,34 minus 0,76. Plus 0,34 plus minus maal en minus is 'n plus 0,76 en dit gee vir jou 1,10 volt. 4 punte, 1 punt en hierdie kry jy direk van die inligtingsblad af. So as jy hom reg oorskryf is dit 'n punt. As jy daai twee waardes reg invervang het en vir jou finale antwoord 4 punte. Goed, so dit is nog 'n vraag oor galvaniese selle. Ek vertel jy kan dit nou doen, soos ek sê, al vervang hulle daai twee metale met ander twee metale, sal jy nog steeds reg wees om dit te doen. Pas net jou rympies toe, pas jou standaard teorie toe wat ons nou gedoen het in hierdie afgelope 2 video's, en dan sal jy so te sê volpunte kry, indien nie volpunte kry vir daai vraag nie. So sterkte, die volgende vraag wat ek met jou gaan behandel is elektrolitiese selle.